Hallo maatjies, vandag gaan ons leer oor teenoorgesteldes. Die eerste een wat ons gaan leer is lig en swaar. So kyk die volgende video dan sê hulle vir my wat se een van die twee is lig. As jy gesê die veertjie is lig, baie mooi. Die volgende een wat ons gaan leer is skoon en vuil. So kyk vir my wat se een van die twee is skoon. As jy gesê die eerste een is skoon, is jy reg, want in die tweede een spring ek lekker in die modder en dit is nie baie skoon nie, dit is vuil, nee. Die volgende een wat ons gaan leer is soet en suur. So kyk vir my wat se een van die twee is suur. As jy gesê het die suurlemoen is suur, baie mooi, want die Smarties is nie suur nie, die Smarties is lekker soet, né? Nou gaan ons kyk wat se een is koud en wat se een is warm. So sê vir my wat se een is warm. As jy geraai het, die eerste een met die kookwater is warm, baie mooi. Die tweede een met die ys is baie koud. Nou gaan ons leer oor lank en kort. So sê vir my wat se een van die twee lineale is lank. As jy gesê het die geel lineale is lank, baie mooi. Volgende gaan ons leer oor aan en af. So kyk die volgende video oor die liggie, dan sê hulle vir my wanneer is hy aan en wanneer is hy af. Die volgende een is nat en droog. So sê vir my, wanneer is die hare droog? Die volgende een is klein en groot. So kyk vir my nou, wat se een van die twee is klein? As jy gesê het, hierdie een is klein, baie mooi. Die laaste een wat ons gaan doen is baie en min. So kyk vir my wat se een van die twee hopies het baie blokkies.